Maak die Bybels oop by Johannes 1. Johannes hoofstuk 1. In die reeks waarmee ons besig is vanuit Johannes 1, het ons gevorder tot by vers 28. Ons is besig met die getuienis van Johannes die Doper. Johannes die Doper wat die voorloper was vir Christus. Soos hy self sê, hy is die een wat roep in die woestyn, om die pad van die Messias gelyk te maak. Dit beteken om voorbereidings te tref, sodat die wat hom hoor, sal hoor die koninkryk van God het naby gekom, en dat Christus daar die koning is wat naby is. Ons lees saam vanaf vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom, en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Dit is hy van wie ek gesê het, na my kom 'n man wat voor my geword het, want hy was eerder as ek. Ek het hom nie geken nie, maar dat hy aan Israel openbaar sou word. Daarom het ek gekom en met water gedoop. En Johannes het getuig en gesê, ek het die Gees soos 'n duif uit die hemel sien neerdal, en hy het op hom gebly. En ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het aan my gesê, op wie jy die Gees sien neerdal en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. En ek het gesien en getuig dat hy die Seun van God is. Ek herhaal vers 29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat is 'n lammetjie? En as ons hoor van 'n lam, wat sien ons? Iets sterk of iets swak? Iets klein of iets groots? Iets magtig en kragtig of iets klein en amper niks seggend? Luister ons na die klank van 'n lammetjie, die gebler, saggies, broos. Daar is die lam van God. Kan wat beteken? Ons raamwerk van lam wees bestaan nie. So sag soos 'n lammetjie is 'n uitdrukking. In gesindheid moet jy wees soos een. Dan sal dit goed gaan met jou verhoudings. Wat sou dit beteken dat die lam van God gearriveer het? Vir ons is die lam dalk maar net 'n losstaande saak, maar nie vir die Jode van die tyd van die eerste eeu nie. Vir hulle was dit nie so snaakse saak nie. As iemand vir jou sê, daar is die lam van God, dan is die lam betekenisvol en ryk. Teologies gesproke is hier 'n baie sterk lyn in die skrif, Ou Testament sowel as Nuwe Testament. Apostels praat daarvan soos apostel Petrus, die lam vir ons geslag word genoem. Hy is ons paaslam. Paulus praat ook oor die lam. Die apostels skryf daaroor en verwys daarna omdat daar so diep
betekenis daarin lê. Die Nuwe Testament weet wat die Ou Testament daaroor gesê het. Wat het die Ou Testament daaroor gesê? As ons Genesis 3 vers 15 as 'n beginvers kan neem, 'n vers wat gaan oor die val in die tuin van Eden. Deel van die vloek wat oor die vrou gekom het, jou saad sal vyandskap hê teenoor die saad van die slang. Hy sal jou in die hakskeen byt en jy sal sy kop vermorsel. Dan klink dit nie soos 'n lam nie. As jy Openbaring lees, dan klink die lam nie soos 'n lammetjie nie. Maar die lam word nog nie in Genesis 3 vers 15 gehoor of gesien nie. Iets daarvan kom in Genesis 22 die eerste keer na vore, baie bekende gedeelte wat handel oor die aardsvader Abraham. Hy wag ongeveer 25 jaar vir die belofte van 'n seun. 25 jaar nadat die Here gesê het, jy sal 'n seun hê. En wanneer daardie seun gebore is, en al sterk genoeg is om te kan loop, want hy gaan nou gestap word, dan sê die Here vir Abraham, neem Isak, jou seun, jou enigste wat jy liefhet. Genesis 22 vers 1. Neem jou seun, jou enigste wat jy liefhet. Nou moet jy begin hoor hoe klink die musiek van die lam wat kom. Want jou seun, jou enigste, moet jy neem, en jy moet hom gaan offer as 'n brandoffer. Dit beteken jy moet hom slag en verbrand op die plek wat ek jou sal wys. Luister weer. Neem jou enigste, jou geliefde, jou seun en gaan offer hom vir my op 'n berg waar ek jou sal wys. Hulle neem die pad, hulle stap 3 dae. Kom by die plek wat die Here aangewys het, Moria. Hulle pak alles af van die trekdiere en hulle begin die berg klim. Isak vra, alles is hier vir die offer. My Vader, waar is die offer? Waar is die offer wat ons moet offer? My seun, die Here sal voorsien. Is die antwoord van die Vader Abraham aan Isak. En ek weet goed, hy stap op, hy het meer as een keer gevra. En toe hulle bo kom, toe hoef hy nie meer te vra nie. Toe hulle by die altaar kom wat gebou is, toe hoef hy nie meer te vra nie, want toe weet hy is die offer. Hy word vasgemaak op hierdie altaar en gereed om sy seun te offer. Is die stem van die engel van die Here plaasvervangend, genadegewend en 'n vooruitwysing na die Messias. Nee, moenie jou seun skade maak nie. Stop. En wat daar gebeur is die voorsiening van God, want 'n ram, 'n bok, en kyk mooi manlik, het vasgeraak in die bos en is beskikbaar om in die plek van Isak gedood te word. En ons sien die plaasvervangende offer, die lam vir ons geslag, die lam van God vir Abraham op Moria. En dis die eerste melodie hoe die Here wys. Daar was al vroeër offers, is nie die enigste nie, maar is een van die sterk melodieë wat deurkom dat die lam van God wat vir ons geslag is, so moet lyk.
plaasvervangend, plekbekledend, in my plek. Wat is 'n lam? Eksodus 12 sou die volgende deel van 'n groot stuk van die geskiedenis wees, wanneer Israel as volk van die Here in nie ballingskap nie, maar in slawerny geleef het, en ons ken die geskiedenis tot by Eksodus 11. 9 plaas afgehandel, en die Here sê hy gaan Israel sy seun verlos. Hy gaan Israel sy seun verlos. Hoe? Dit is die instelling van die Pasga, as sal ek lees, die opskrif van Eksodus 12. Pasga? Pasga is 'n maaltyd wat jy eet terwyl jy reis. Dis 'n verbygaan fees. Die Engelse woord Passover sê dis 'n verbygaan maaltyd. Wat gaan verbygaan? Wat moet verbytrek met die Pasga maaltyd? Die instelling van die Pasga werk so: daar moet 'n lam geneem word. Jy hoor hier die melodie. Daar moet 'n lam geneem word, een per huisgesin. En die huisgesin moet die lam slag. Die bloed van daardie lam moet geverf word aan die twee kante van die deurkusyn, aan die buitekant van die huis en aan die bodrempel daarvan. 'n Sigbare bloedteken van die lam. Die lam se bloedteken is sigbaar aan die buitekant van daardie huis. Hoekom? Die Here gee die antwoord: middernag sal die engel van die Here verbykom. En waar die bloed is, sal daar lewe wees. Waar die bloed is, sal daar genade wees. Waar die bloed is, sal daar verlossing wees. Waar daar nie bloed is nie, sal daar dood wees, en dit was. Wanneer Egipte getref word daardie nag, is daar reg deur die hele Egipte en die gebied van die Egiptenaars net dood. Daar is iemand dood, of 'n mens, of dier, of beide. Ons lees daar in Eksodus 12, dat die Here sê in sy woord, dit was 'n verskriklike nag, en daar was niemand wat nie gehuil het nie. Ons lees dat Farao sê, ons is almal dood. Ons is almal dood. Wat sê Israel? Hier is niemand dood nie. Wanneer die lam vir ons geslag, die paaslam waarna Petrus in 1 Petrus 1 verwys, hy is die paaslam vir ons geslag. Wie is die hy? Johannes se woorde, Johannes 1 vers 29. Daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Wie is die lam? Hy wat doen wat die lam moes doen. Wat moes die lam doen? Blaai saam met my na Jesaja hoofstuk 53. Jesaja hoofstuk 53. Dis een van die bekendste hoofstukke in die skrif wat wys na die Messias. En Messias, Ou Testamentiese woord, beteken dieselfde as Christus. Nuwe Testamentiese woord, wat beteken die gesalfde van die Here. Jesaja 53 vanaf vers 1 word vir ons beskrywe iets van hierdie knegg van die Here. Hoe gaan hy lyk? Wat gaan hy doen? Waarvoor is hy hier? Vers 1 sê, wie het geglo wat aan ons verkondig is? En aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig opgespruit en soos 'n wortel uit droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad dat ons hom sou aansien nie en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Wanneer Christus verskyn,
sê hulle, maar is hy nie net Josef, die seun, is hy nie net Jesus, die seun van Josef van Nasaret nie? Hy kan tog nie iets besonders wees nie. Hy is dan Jesus, die seun van Josef. Hy het geen gestalte van heerlikheid nie. Hoe kan hy nou God wees? Seun van God? Hoe? Geen gestalte, geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Hy was verag, vers 3, deur mense verlaat, 'n man van smarte, bekend met krankheid, ja, soos een vir wie mense sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Hy sou beweeg van die Jordaan deur alles wat moes gebeur in 3 jaar en hy sou veragting op veragting beleef. Weggestoot. Wie is die lam? Niks seggend. Swak. Hy was verag. Hy was bekend met krankheid. Swak, kan ons hoor. Een vir wie mense sy gelaat verberg. Nie die beste nie. Dis wat die mens dink. Dis wat ons doen. Nogtans, vers 4, het hy ons krankhede op hom geneem. Nogtans, hoor die lam. Nogtans het hy in jou plek, Isak. Nogtans het hy in jou plek, Israel. Nogtans het hy in jou plek, gelowige in Jesus Christus. In jou plek. Ons krankhede op hom geneem. En ons smarte die het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Plek bekledend, plaasvervangend, vers 5, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel, die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het almal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop, waar die Here die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerkom. Ons het ongehoorsaam weggestap, hy het ons kom haal. Ons het gegaan waar niemand wou gehad het ons moes gaan nie, maar ons wou mos nie luister nie. Maar hy het in ons plek betaal. Wie is die lam? Hy is mishandel, hoewel hy onderworpe was, vers 7. En hy het sy mond nie oopgemaak nie. Daar is die lam. Hy is swak in voorkoms, maar voldoende in versoening. Hy is swak in krag, maar die sterkste in die verlossingsweg. Sonder die lam is daar nie verlossing nie. Sonder die lam is Isak nog dood. Sonder die lam is daar niemand in Israel wat lewe nie. En was die uittog nie 'n verlossingspad nie. Sonder die lam vir ons geslag was die kruis nie moontlik nie. En die verlossingsweg nie 'n pad nie. Wat sê Johannes as hy sê, daar is die lam van God. Hy praat van die paaslam. Hy praat van die paaslam en Johannes sien dit baie mooi. Johannes die Doper. Blaai gou na Matteus 3. Matteus 3. Matteus 3 gee vir ons 'n ooggetuie verslag van die doop van Jesus. Vers 13. Begin die proses dat Jesus gekom het om gedoop te word. Johannes het hom teëgegaan en gesê, nee, ons kan u nie doop nie. Hoekom nie?
Want die doop was 'n reinigingsbad om in die teenwoordigheid van God te kom, en Johannes weet iets meer. Hy kan nie sy vrou plê nie, maar hy weet, hy gaan nie hierdie rabbi doop nie. Hy gaan nie iemand tot bekering doop wat reeds 'n volgeling van die almagtige God is. Hy is nog nie seker presies wie nie, maar wat hy weet is, hy moenie gedoop word om gereinig te word, om nader aan God te beweeg nie, hy slaap die regte plek. Luister gerus na die vorige boodskap oor die doop van Johannes. Maar wat hier gebeur, is verstommend, want wat Jesus kom doen met sy begin van sy amptsbediening, is dat hy hom aanmeld vir 'n sondaarsdoop met 'n doel. Om die plek te kan beklee, met ander woorde, om die plek te vat, in van die een in wie se plek jy moet staan, moet daar 'n handeling wees. Hoe die handeling gelyk aan die offerstelsel. Levitikus 1 en elke hoofstuk tot by 7, maar 1 sê dit baie duidelik. Wanneer jy 'n offer bring, 'n brandoffer, dan moet jy voor die dier doodgemaak word, jou hand op die kop van die dier plaas. Jy is die sondaar. En simbolies word die straf of die sonde oorgedra na die een wat in jou plek moet sterf. Die sonde moet oorgaan van jou na die een wat in jou plek sterf. Wanneer Jesus hom aanmeld vir 'n bekeringsdoop, 'n reinigingsdoop, 'n afwassing om in die nader aan die Here te kom, meld hy aan om die sondes wat op die wêreld is, op sy skouers te kom laai. En van daar af ontvang hy die sonde. Hy kom staan in die plek van ander, en hy stap vir nog 3 jaar daarmee tot by die kruis. Letterlik hoor ons die woorde, God het hom vir ons sonde gemaak, sodat hy dit kan dra. God het hom vir ons sonde gemaak, hy was nie sondig nie. Hebreërs 4 stel dit baie duidelik. Hy was in alle opsigte aan ons gelyk, behalwe die sonde. Hy was waarlik mens, in alle opsigte aan ons gelyk, maar nêrens het Christus enigsins gesondig nie. Volmaak regverdig. En hy neem die sonde op hom. Matteus 3. Hoor wat sê Jesus self. Jesus antwoord hom en sê, laat dit nou toe, want dit pas. So pas dit ons om alle geregtigheid te vervul, daarna het hy hom toegelaat. So moet dit gebeur, dat die geregtigheid van God kan plaasvind, dat God se geregtigheid kan plaasvind in die verhouding tussen God en mens herstel kan word. Daar is die lam. Daar is die lam. Hy vat die sonde op hom. Hoor die volgende, vers 16. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim, en met eens gaan die hemele vir hom oop, en hy sien die gees van God soos 'n duif neerdal op hom en op hom kom, en daar kom 'n stem uit die hemele wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. Hoor Johannes se vertolking hiervan in Johannes 1. Hy praat van Jesus vanaf vers 30, en hy sê, dit is hy van wie ek gesê het, na my kom 'n man wat voor my geword het. Met ander woorde, hy was voor my. Hy was eerder as ek, met ander woorde, hy was belangriker as ek. Vers 31, ek het hom nie geken nie. Ek het hom nie geken nie. Maar dat hy aan Israel openbaar sou word, die lam sou sigbaar word, die lam sou duidelik word, die lam sou helder word, die lam sou vir julle word, die lam. Maar ook vir my. Daarom het ek met water gedoop, want die tyd vir die koms van hierdie man was belangrik.
En daarom het hy die mense voorberei om hom te ontvang. 32, en Johannes het getuig en gesê, wat het hy gesê? Hy was daar toe dit gebeur het. Ek het die Gees soos 'n duif uit die hemel sien neerdal, en hy het op hom gebly, en ek het hom nie geken nie. Weer eens sê hy, ek het hom nie geken nie. Ek het nie geweet wie hy eintlik is nie. Ek het hom nie geken nie, maar hy wat my gestuur het, om met water te doop. Wie het Johannes die doper gestuur? Die Vader. Hy wat my gestuur het om met water te doop, hy het aan my gesê, op wie jy die Gees sien neerdal, en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Op wie jy die Gees sien neerdal en op hom bly, dit is hy wat met die Heilige Gees doop. Soos 'n duif wat neerdal en op hom bly, hoe dit presies gelyk het, kan ek nie vir u verduidelik nie. Maar hoe hy dit kon sien, hy kon dit sien, hy kon dit beleef, hy kon dit verklaar. En hy sien dit gebeur soos die Vader met hom gedeel het, so sal jy weet, dis my seun. En dan hoor hy die stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbehae het. En nou sê Johannes, en ek het gesien en getuig dat hy die seun van God is. Dis Johannes die doper wat sê, nou het ek gesien dat hy die seun van God is. Hy is waarlik God. Hy is waarlik God. Hy is die seun van God, maar hy is die lam. Die verbintenis tussen 34 en 29 is, dis die lam wat die sondes van die wêreld wegneem. Dis die lam wat in die gestalte van die seun kom. En hy word die lam van Genesis 22. Hy word die lam van Exodus 12. Hy is die paaslam vir ons geslag, soos dit in 1 Petrus 1 staan. Sonder blaam of smet. Hy is. En wanneer ek kyk na die lam, dan sien ek die volmaakte seun van God. En hier kan ek nie Johannes se opgewondenheid beklemtoon nie. Hier is die lam van God, wat die sondes van hierdie wêreld wegneem. Hy sou nog 3 jaar moes wag. Johannes sou dit nie sien nie. Hy's gedood voor hy dit kon sien. Maar die Johannes wat dit gesien het hier geskryf. Vir hom is gesê, seun, daar is jou moeder, moeder, daar is jou seun. Een van die kruiswoorde in die laaste tyd het Johannes die evangelis, Johannes die apostel beleef. En hy kyk. Maar die getuienis van die kruis is dit. Wanneer die laaste lam verrys en die kruis verrys en hy roep uit, dis verby, dis volbring, na die storm, na die donker, en hy sterf. Dan is hier 'n soldaat wat nie 'n disipel was nie, wat hom ook nie geken het nie, wat geroep het en gesê het, waarlik, hy is die seun van God. Waarlik, hy is die seun van God. Johannes die doper het dit gesê, hy is die seun van God. Hy is die lam. Geliefdes, hoeveel meer moet ons sien? Wanneer die hoop van die wêreld vandag op hierdie seun rus, dan is daar net een weg, een waarheid en een lewe. Die weg deur die seun, deur die lam. Daar is nie verlossing op enige ander weg nie. Deur die bloed is die verlossing. Deur die bloed is die finale betaling. En wanneer ons vandag na die sakramente kyk, ek het daarna verwys al. Die sakrament wys na die teken van die bloed van die lam. Beide die doop met die water wys na die bloed van die lam. Die wyn by die nagmaal en die brood wat gebreek word wys na die bloed van die lam. Die sakramente wys na die saak waaroor dit gaan. Dit wys na Christus se plaasvervangende offer. As ons vandag ons hoop in een saak kan plaas, is dit.
dat ons onsself nie kan red nie, maar as ons nie in Christus Jesus gered is nie, hoe sou ons onsself kon red? Ons kan nie ons sonde dra nie. Ons kan nie ons sonde betaal nie. Daarom het Christus dit gedoen. En dit beteken dat ons van hier af verder wandel, omdat ons weet in wie ons verlossing ontvang het. Ons weet op wie ons vertrou. En hier lê ons probleem. Ons ken die lam. Maar is hy genoeg vir my? Kan ek nie nog ietsie by doen nie? Want hy het nou alles gedoen, kan ek nie nog ietsie doen nie? En die ou antieke leer van ek moet 'n bietjie help. Ek moet net hierdie by doen of daardie by doen. Miskien moet ek net hierdie klomp werk doen, dan sal die Here my red. Het jy klaar gered? Maar vertrou jy op jou of vertrou ons op Christus? En is hier waar ons funksionele afgode 'n plek kry. As ek net al hierdie goed doen, sal my beeld so mooi lyk. Ja, Jesus is belangrik. Ek ken hom. Maar hy is nie my enigste verlossingshoop nie. As Johannes die Doper sê, kyk na die lam, dan bedoel hy net die lam. En dis iets wat ons vandag moet onthou. Ek kan status hê op aarde in die oë van mense. Daardie status is beperk tot dit wat my die status gee. Is dit my geld, my aansien, my lang jare van goeie diens en my naam in 'n bepaalde raamwerk, dan het ek dit, solank ek daai naam kan bly behou. Hoe lank gaan dit hou? Is dit ewig? As my geld my 'n bepaalde plek in die wêreld gee, ek kan betaal soveel ek wil, dan het ek genoeg geld daarvoor. Dankie, die arme mense het gelukkig nie daardie probleem nie, né? Wat is armoede se krisis? O, ek kry so swaar. Kry my tog net jammer. En soveel aandag word gefestig op my swaar kry. En die moeite wat ek moet verduur, en ek het niks, en ek kom skaars oor die weg. Is my marteling dan ook betaling vir my verlossing? Nee, glad nie. Daardeur sal jy gaan, omdat dit die gawe is wat die Here nog steeds in jou skenk, dat jy deur moeisaamheid die genade van God kan ervaar. Maar in Christus alleen is ek gered, nie deur jou moeitevolle swaar kry nie. En jy kan noem wat jy wil, van alles in hierdie wêreld is daar 'n potensiële afgod beskikbaar, wat die plek neem van die lam. Mag ons nooit vergeet hoe die lam lyk nie. Hy het in my plek kom sterf, ek kon nie eers 'n bydrae gee nie. Ek kon nie eers 'n kollekte insamel en sê, hier is nog 'n bietjie, sal dit help? Ons kan nie. Ons kan niks daaraan bysit nie. Hy het volmaak alles betaal. As hy sê, daar is die lam van God wat die sondes van hierdie wêreld wegneem, dan is dit daardie lam wat alleen die sondes van hierdie wêreld wegneem, en daar is geen ander. Kyk na die lam. Ken u die lam? Dis u lam. As gevolg van daardie lam en sy bloed is daar hoop. Sonder daardie lam is daar nie hoop nie. En dis in daardie lam wat ons hierdie Christusfees benader. Ons gaan na die kruis, deur die krib. Maar ons gaan nie sonder die lam nie. Mag die Here Jesus so sigbaar wees voor oë, dat ons dit nie kan mis nie. En mag die lam nie net 'n ou klein sagte lammetjie wees nie, maar sien hom in die lig van Openbaring. Voor die troon is die lam van God. Op die oordeel word beskryf, hy wat op die troon sit en die lam. Die lam is Christus op die troon met die wederkoms. Kyk na die lam. Amen. Ons bid saam. O Here, ons Here,
Saam met Johannes die Doper is ons opgewonde oor die lam. Die seun van God, die ware verlosser, die een wat met ons is en was en sal wees. Dankie Here dat ons hierdie goedheid kan gedenk soos geen ander. Dankie dat ons mag weet dat U met ons is en dat hierdie wonderlike troos van die lam gegee word. Want dis hierdie lam wat ons van ons sondes verlos, dis hierdie lam wat ons geloof skenk, dis hierdie lam wat alles bewerk. Daarvoor dank ons U. Laat U goedheid met ons wees tot aan die volëinding van alle dae. Laat U koninkryk kom en laat U wil geskied in Jesus naam. Amen.